Welkom terug, graad 10. Die volgende gedeelte wat ik ga hanteer is hoe om een ingeskrewe cirkel te trekken. Ons het een driehoek en hulle sê jy moet een ingeskrewe cirkel. Nou eerstens, wat is een ingeskrewe cirkel? Dit is een cirkel wat in die binnenkant van die driehoek lê. En die cirkel moet aan al drie die sye raak. Dit moet dit nie kruis nie, dit moet het raak. So mens moet maar baie akkuraat werk. Weer eens, dit is moeilijk voor mij om akkuraat te werken, omdat ik hier recht oor die tekening sit nie. So kom ons kyk maar, wat so akkuraat as moontlik werk. En die beginsel wat ons gebruik vir ingeskrewe sirkel, sê ek eintlik basis ons gaan in die driehoek werk. Ons constructie gaan in die driehoek wees. En ons gaan basis van die hoekhalverings beginsel gebruik maak. So hier is driehoeke. Wat jy doen is jy gaan twee van die driehoeke gaan jy halveer en die kruispunt geef jy die centerpunt van die ingeskrewe sirkel. Ek kan wel die derde hoek ook halveer en dan toets of hy die ander twee lyne se kruispunt ook sny, net om seker te maak ek het akkuraat gewerk. Maar ons het slegs twee nodig. Kom, ek gaan dit gou doen. Ingeskrewe sirkel. Maak seker die driehoek is 100% voltooi. Vat my passer, stel hom op 'n grootte, trek 'n boogie. Onthou hoekhalvering, hou jou passer nou op 'n radius en sit hom daar waar die boogie die twee lynstukke sny. Waar daai twee boogies dan mekaar sny, trek ons met konstruksielyne, trek ons 'n lyn. En dit is dit klaar gedoen het, wat ek doen is aan die ander kant, nog 'n hoek vat ek, en ek trek vir my nog 'n boogie. Wat hy? Boogie. En ek doen die hoekhalvering van die spesifieke hoek van die driehoek. As ek dit klaar gedoen het, trek ek die hoekhalveringslyn. En daar word dit sny. Dit is dan die middelpunt van die ingeskrewe sirkel. So wat ons gaan doen is, ons gaan ons passer vat, daar sit, dan stel jy hom tot en met 'n lynstuk raak, ek het daar raak hom nou, en ons toets net, hy moet daai nou raak, jy kan sien, hier was bietjie uit, daar raak hy, en daar raak hy, daar is hy, en dit is 'n ingeskrewe sirkel. As ons ingeskrewe sirkel, as jy baie akkuraat is, hy net raak in een punt daar, hy gaan net raak in een punt daar, en hy gaan net raak in een punt daar, so jy het eindelijk drie raakpunte, glad nie snypunte nie, en die snypunte gaan wees, beteken dit ja nie, of jou passer was dalk nie lekker skerp nie, of jy het nie precies akkuraat gewerkt, die skerppunt precies op die kruispunt van die hoeke, van die driehoek gesit nie, of precies daar gesit nie, of jy het jou lyn nie precies deur die kruispunt van die twee boogies getrek nie. So daar is 'n paar plekke waar jy foute kan maak. Wees maar net akkuraat. Maak seker jy sit mooi reg oor jou tekening en dan kan jy lekker akkuraat werk. Dan sê sterkte en lekker oefening.